Amen. As jy jou Bybel saamgebring het, wil ek vir jou mooi vra dat jy dit vir my sal oopmaak, daar by 2 Samuel hoofstuk 15, en ons gaan 1 vers lees, vers 30. 2 Samuel hoofstuk 15, vanaf vers 30. Ek vra mooi dat jy vanmôre hierdie mooi soet atmosfeer sal probeer hou, dat die Here se soem ook vanmôre hierdie tempel sal bly vul, en dat ons vanmôre kan hoor wat die Gees van die Here vir ons wil sê. Ek praat met jou vanmôre oor die tema, wanneer die koning huil. En ek wil gou in die begin vir jou sê, ek het my tema mooi gekies, ek sê nie as die koning huil nie, wanneer die koning huil. Nou, Here, ek wil vanmôre vir U dankie sê vir die woord. Here, dankie dat die woord skerper is as enige tweede snydende swaard, en dat hierdie woord vanmôre sal deurdring tussen murg en bene, en dat sal wegsny wat nie van U is nie. Here, ek wil vanmôre bid, laat die woorde van my mond en die oordeenking van my hart welbehaaglik voor U troon sal wees. Amen en amen. Kan ek gou sien, wie het al gehuil? Wie was al hartseer? Ek weet die mans huil nie, maar jy moet daarom seker so nou en dan so 'n bietjie hartseer wees. Kan ek gou vir jou nog een vraag vra? Wie hou daarvan om te huil? Huil is deel van ons lewens. En ek glo vanmôre kan ek hier by Johan begin reg rondom tot hier by Erika. Almal het al gehuil. 'n Baie slim man het eendag 'n wyse spreekwoord gesê. Hy sê of jy het al gehuil, of jy's nou besig om te huil, of jy gaan môre huil. Sjoe, dis diep, né? Maar dis hoe die lewe is. Iewers in jou lewe gaan jy huil. En huil het baie redes. Dit kan fisiese pyn wees, of dit kan emosionele pyn wees. Dit kan baie keer blydskap wees, en baie keer kan dit net pleinweg frustrasie wees, of baie keer huil ons omdat ons rou. Maar hoor gou wat sê die Woordeboek wat is huil. Hy sê, huil is 'n emosionele en is 'n fisiese uitdrukking van 'n sterk gevoelens wat deur trane, deur snikke of deur kla, gewoonlik as gevolg van hartseer, pyn, vreugde, berou of intense emosies veroorsaak word. Huil gebeur wanneer 'n mens se hart so vol emosie is dat die trane oor jou oë moet vloei. Dis 'n taal van jou hart, dis 'n gebed sonder woorde en is 'n teken van 'n sagte hart voor God. Almal het iewerste in ons lewens al gehuil. Nou, in ons teksvers is niemand anderste as die koning van Israel besig om te huil nie. Nou hoor gou mooi, ek leer vanmôre gou 'n les, en ek wil dit gou nie begin vir jou sê. Dit maak nie saak wat jou adres is, hoe arm, hoe ryk, hoe sterk, hoe maar, hoe groot jy is nie. Selfs die koning van Israel het op 'n stadium in sy lewe moes hy gehuil het, want huil kies nie 'n adres nie. Huil kom na jou huis toe, of jy dit wil hê, of jy dit nie wil hê nie. Selfs die gesalfdes, selfs die koning van Israel moes op 'n stadium erken dat my hart is so vol emosies, dat dit nie anders te kan as om my oë uit te loop nie. Nou kom ons lees gou saam. Vers 30, net een vers. Hy sê, en Dawid het die hoogte van die olywe opgeklim, terwyl hy aldeur loop en ween. En sy hoof was bedek, en hy het kaalvoet geloop, en al die mense wat by hom was, hulle het elkeen sy hoof bedek en opgegaan en aldeur geween. Ek wil gou vir jou die nuwe vertaling lees. Hy sê dit so 'n bietjie mooier. Hy sê, en Dawid het die olyfberg huil uitgeklim, as 'n teken van sy droefheid. Dawid, die gesalfde van die Here. Dawid, die koning van Israel. Dawid, 'n man na God se hart, het huil die olyfberg uitgeklim, en daar was droefheid in sy hart gewees. Wie het al hierdie gedeelte gelees in die Bybel? Sjoe, dit is 'n besonderse gedeelte. Kom ek vertel jou gou wat hier gebeur. Dawid is hartseer. Dawid
is nie hier besig om op sy troon te sit nie. Dawid het nie die kroon op sy kop nie. Dawid het nie sopas 'n oorlog gewen nie. Dawid is eenvoudig hartseer en die rede is eenvoudig. Hy's besig om te vlug vir niks en niemand anderste nie as sy seun Absalom. Ons kinders kan ons baie keer nogal laat huil, né? Nie nou jou hand opsteek nie. Wat gebeur hier? Absalom rebelleer teen sy pa. En hy's besig om die volk se harte te wen en hy het homself aangestel as die koning van Israel bo sy pa. En Dawid se hart is hartseer. En toe Dawid hoor wat sy seun Absalom doen, toe kies hy eenvoudig die maklikste uitweg. Hy kies om te vlug. Hy kies om weg te hardloop, om die bloedvloeiing wat daar kan gebeur te spaar, sodat wanneer Absalom terugkom en die mense wat hom aanhang terugkom na die stad toe, dat daar nie oorlog kan uitbreek nie. En Dawid sê, ek gaan nou vlug. En dan vlug hy na die Olyfberg toe en die Bybel sê, hy het alhuilend die Olyfberg opgeklim, want sy hart was seer. Sy kop was bedek as 'n teken van rou. Hy het kaalvoete geloop as gevolg van die nederige hart wat hy het. En dan sê die Bybel dat daar 'n klomp volgelinge saam met hom gestap en hulle het huil saam met Dawid die berg uitgeloop. Niemand word gespaar van hartseer nie. Nie eers die gesalfde koning van Israel nie. Onthou, hy het Goliat verslaan. Toe hy Saul se dogter wou vat vir 'n vrou, toe sê Saul, jy moet 100 Filistyne gaan doodmaak. En hy sê, nee, ek sal 200 doodmaak. Onthou jy hoe Dawid die een oorlog na die ander een gered het en oorwin het? Hy is die koning van die koning, maar vandag is Dawid hartseer. Hy is nie die koning op die troon nie. Hy is besig om huilend teen die Olyfberg op te klim, want sy hart is seer en sy hart is vol van emosies. Maar toe ek in die Bybel so 'n bietjie rondblaai toe sien ek dit is nogal 'n baie groot ding in die Bybel gewees van konings wat gehuil het. Ek lees daar in 2 Konings 20 vers 1 van koning Hiskia. Koning Hiskia kry die berig dat hy gaan sterwe. Jy ken daardie gedeelte. En hy draai sy kop na die muur toe en die Bybel sê dat die koning Hiskia het bitterlik geween. Ek lees daar in 2 Konings 22 vers 19 van 'n koning met die naam van koning Josia. Die wetboek van God was weg. En toe die soldate die wetboek inbring en Josia die wetboek oopmaak en hy wetboek begin lees, toe kry hy berou oor sy sondes en die Bybel sê dat koning Josia het gehuil en daar was trane oor sy wange. Ek lees daar in 1 Samuel 24 vers 16, ou koning Saul het gehuil. Onthou jy toe hy in die grot weggekruip het vir Dawid? Het Dawid verbygekom en hy sny so 'n stukkie van sy mantel af. En toe Saul wakker word, toe ween hy oor sy vriend wat hy besig is om te verloor. In 2 Samuel 18:33 lees ek dat toe Absalom dood is, het koning Dawid gehuil. 2 Samuel 1 lees ek dat toe koning Dawid hoor dat Jonathan, sy beste vriend en koning Saul dood is, het hy gehuil. En ek lees daar in Johannes 11:35 dat die koning van die konings, Jesus Christus, gehuil het toe hy Lazarus se lijk sien. En daar in Lukas 19:41 het Jesus gehuil, die koning van die koning, toe Jerusalem binne beweeg. En besef ek vanmôre dat nie net die swakkes huil nie, die konings huil ook, die koning van die koning huil. Elke man wat sterk is, het 'n behoefte so nou en dan om te sê, my hart is vol emosies en ek wil huil. Nou kan ek gou weer vir jou vra, wie het al gehuil? Ons huil want ons is hartseer. Ons huil want ons hart is vol emosies en miskien het ons rou en het is iemand oorlede, maar iewerte in ons hart het die gesalfdes van die Here al gehuil. Kan ek gou 'n gesalfde sien? Kom aan. En terwyl ek hierdie gedeelte voorberei,
wys die Here my 'n paar dinge uit Dawid, die koning se lewe uit, hoe hy hartseer hanteer het. En ek wil vanmôre met jou praat, wat hartseer in jou hart het. Wat hartseer is vir jou omstandigheid, wat hartseer is vir jou kinders, wat hartseer is vir jou finansies, wat hartseer is vir jou gesondheid, wat hartseer is net plainweg, omdat jy hartseer is oor die lewe. Miskien weet jy nie vanmôre waaroor jy hartseer is nie, maar jou hart is swaar vanmôre. En ek wil vanmôre met die gesalfdes van die Here praat oor hoe om jou hartseer te kan hanteer, want hoor vir my, daar kom 'n tyd in jou lewe wanneer die konings ook gaan moet huil. En ek het so 'n paar dinge neergeskryf. Daar's so 4 van hierdie blaaie, so die 7, 14, 1, 28 van hulle. Is julle reg? Is julle reg? Nommer 1. Wat het koning Dawid gedoen die oomblik toe hy besef daar is hartseer in sy hart? Eenvoudig, en hierdie is baie diep. Hy erken sy pyn. Hy erken sy pyn. Hoor gou, daar's 'n ou gesegde wat sê, erkenning is die eerste stap tot genesing. Wie het dit al gehoor? Dawid erken, Here, ek het 'n probleem. Hy erken, Here, my hart is swaar. Hy erken, Here, ek het 'n probleem. My seun Absalom is besig om my te draai. En die koning van Israel besluit dat hy moet huil, want hy erken, hy is ook 'n swakkeling. Moenie jou hartseer wegsteek nie. Moenie Tavetini probeer speel nie. Wanneer jy die oomblik jouself weer laat om te kan sê, Here, ek is hartseer, dan tree die Here in jou lewe in. Die oomblik wanneer jy sê, Here, ek weet nie wat in my lewe aangaan nie, daar's hartseer in my gemoed, dan staan die Here by jou stil. Wanneer jy met nederigheid en afhanklikheid voor die Here staan, jou kroon afhaal, van jou troon afstaan, jou koningsmantel afhaal en sê, Here, ek het U nodig, dan vee die Here die trane van ons gesigte af. Maar dan moet jy op 'n plek kom, soos koning Dawid wat hy gesê het, Here, ek kan nie alleen nie, ek het nodig om te huil, erken vanmôre, ek het die Here nodig. Hoor gou vanmôre vir my, om te erken dat jy het nodig om te huil, is nie 'n teken van swakheid nie, dis 'n teken af afhanklikheid, dat ek het die God van alle gode vanmôre nodig. En miskien huil jy oor baie fasette, ek weet nie wat jou hartseer vanmôre is nie, maar ek het gekom met 'n eenvoudige boodskap, dat die koning van al die konings tree in jou lewe in, die oomblik wanneer jy jou hand opsteek en sê, Here, ek erken vanmôre, ek het Jesus nodig. Ek erken vanmôre dat die God van alle gode, ek kan nie sonder Jesus nie, ek het U nodig. Matteus 26:38, erken Jesus sy pyn. Hy sê, my siel is diep bedroef tot die dood toe. En as Jesus sy pyn erken het, dan moet ek en jy ons pyn erken. Ek weet ons moet sterk staan vir ons kinders. Ek weet ons moet sterk staan vir ons geliefdes. Maar iewers moet die koning, die gesalfde sê, Here, ek kan nie meer alleen nie. Ek erken vanmôre. Here, vat my swak hand. Here, rig my slap klee op. Here, maak die dowwe lampet weer besig, reg, want ek kan nie sonder die Here nie. Openbaring 21 vers 4 sê, God sal self die trane afdroog. Maar dan moet jy erken. Dan moet jy vanmôre erken, Here, ek het U nodig. In 2 Konings 20 vers 5 sê die woord so mooi, sê, ek het jou trane gesien, sê die Here. Baie kere in die Nuwe Testament, dan lees ek die versie, Jesus het hulle innig jammer gekry. En ek wil vanmôre vir jou 'n eenvoudige boodskap sê, dat jou trane is nie gering voor die Here nie. Hy skryf dit in 'n boek op, sê die Bybel. Hy vang dit in 'n kruik op en jy sal nooit geïgnoreer word as jy na Jesus toe kom en sê, Here, ek het U nodig. God wil vanmôre jou trane afdroog. Hy wil by jou kom stil staan. Psalm 34 vers 19 sê so mooi, hy sê, die Here is naby die gebrokene van hart. Maar dan moet jy jou hand opsteek en sê, Here, ek erken vanmôre, ek het U nodig. Die tweede ding wat ou koning Dawid toe hy hartseer is gedoen het, hy het in die eerste plek erken, Here, ek het pyn. In die tweede plek klim hy die Olyfberg op. Daar kom tye in ons lewens wat ons die Olyfberg sal moet opklim. Ja, al huilende, kaal voete, ons kop bedek, maar opklim sal ons moet opklim.
Hoekom was die Olyfberg so belangrik? Jy sien nie, Olyfberg was in Jerusalem 'n plek van aanbidding gewees. Dit was die gewoonte van die volk gewees, dat wanneer hulle wou offers bring, om bietjie alleen te wees, om die Here te aanbid, dan het hulle Olyfberg toe gekom. Dit was 'n heilige plek, 'n plek van aanbidding, 'n plek van ontmoeting, 'n plek van vernedering voor God, 'n plek van afhanklikheid. En Dawid sê, Here, ek erken vanmôre dat ek het pyn, ek erken vanmôre ek het die Here nodig, en nou klim ek die Olyfberg op, al heilende, maar by Jesus Christus moet ek vandag uitkom. Min het Dawid geweet, Lukas 19:37, dat Jesus eeue daarna ook op hierdie selfde Olyfberg gaan huil, wanneer hy Jerusalem binne besig in te gaan. Lukas 42 het Jesus in Getsemane gehuil, dit was op die Olyfberg, en Dawid sê, o Here, ek moet iets vanmôre doen, ek moet by Jesus uitkom, en al klim ek al huilende die Olyfberg uit, maar by Jesus moet ek uitkom. En ek weet nie waar jy in hardloop jy as jy hartseer is nie. Ons sê mos baie, los my net alleen. Ek wil net bietjie eenkant wees. Dit is nie die oplossing vir môre nie. Vir môre moet jy erken, Here, ek het U nodig, maar jy moet opklim na Jesus toe. Take your burdens to the Lord and leave it there. 2 Samuel 15:26, net so 3 verse voor ons teksvers, sê Dawid, as ek genade vind in die oë van die Here op die Olyfberg, sal die Here my terugbring. En ek het vanmôre vir jou goeie nuus, kind van God, dat wanneer jy die Olyfberg uitklim, sal jy elke keer genade kry, en die Here sal jou terugbring daar waar jy moet wees, want wanneer jy nader tot die Here, dan nader hy tot jou. My boodskap is vanmôre eenvoudig. Erken dit op 'n plek en sê, Here, ek kan nie meer nie. Klim die Olyfberg op. Psalm 55:23 sê, werp jou sorge op die Here en hy sal sorg. Hy sal voorsien. Hy sal jou onderhou, maar dan moet jy by die Here uitkom. Gee jou laste vir die Here en los dit daar. Dawid het in sy lewe geleer dat wanneer jy moeilikheid het, dan moet jy by Jesus uitkom. Hy het geleer wanneer jy 'n krisis het, wanneer jy te veel op jou vurk moet dra, wanneer jy te veel dinge in jou lewe het en is besig om jou onder te kry, erken jy 'n probleem en kom by Jesus uit. Filippense 4:6 sê, jy ken dit uit jou kop uit. Hy sê, wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeerte in alles in gebed, smeking en danksegging aan God bekend word. Hoe maak jy dit aan God bekend? Jy klim die Olyfberg. Jy klim die Olyfberg. En ek sien in my gees hierdie prentjie van Dawid wat hierdie berg opklim. Hy klim hom op met 'n swaar hart. Hy klim hom op met vragte op sy rug en hy's besig om swaar teen hierdie berg op te klim. Maar een oomblik in God se teenwoordigheid verander lewens. Dit verander water in wyn. Dit laat die blinde sien, die krepele hoop, die dowes hoor en die sondaar tot bekering kom. Maar dan moet jy by Jesus uitkom. En koning Dawid sê, Here, ek kan nie sonder U nie. Ek kan nie sonder U nie. Met my hartseer en my krisis wil ek naby aan Jesus wees. En nadat hy erken het, en nadat hy die berg opgeklim het, toe kom hy by nommer 3. Hy het nie bitter geword nie. Daar's 'n ou gesegde wat sê, word beter, moenie bitter word nie. Wie ken dit? Ek dink, Dawid het rede gehad om bitter te word. Sy enigste seun, sy seun is besig om teen hom te draai. Sy seun wil die koning word bo sy pa. Hy het rede om bitter te word. Miskien sit jy vanmôre hier en jy sê, pastoor, jy ken nie my probleem nie. Jy ken nie my hartseer nie. Jy weet nie wat hulle aan my gedoen het nie. Ek het vanmôre rede om bitter te word. Ek lees dat Dawid het kwaad geword, maar hy het nie bitter geword nie. Jy sien, bitter is soos 'n boom. Die boom groei mooi en die bitterheid is die wortel wat die onder is. Niemand sien die wortel nie, maar as die wortel nie reg is, die gaan die boom doodgaan. En die wortel is seer kry en verwerping en onreg en teleurgesteldheid en onregverdigheid. Maar as jy vanmôre met die wortel deel, as jy die wortel hanteer, sal jou boom groot word. Jy kan kwaad word, maar moenie bitter word nie. En Dawid leer dit, en hy leer dit vanmôre vir my en jou.
As jy nie bitterheid uitroei nie, gaan dit groei. Maar as jy die bitterheid na die Here toe vat, dan verander hy jou lewens. Hy verander jou lewe. 2 Samuel 18 sterf Absalom. Nou hoor net gou, dis nou my hart. Absalom sterf en dan dink ek by myself, Dawid het gesê, "Sjoe, is gevaarlik om te val in die hande van 'n lewende God." Kom aan. Miskien het die seun gesterf en toe sê Dawid, "O, jy het gekry wat jy toekom. Jy wou mos teen my draai. Jy wou mos agter my rug in beweeg." Kom aan, dis net ek wat so dink, maar Dawid is anderste. Hoor wat sê Dawid? Hy sê, "O my seun Absalom, my seun, kan ek nie maar eerder in jou plek sterf nie?" Want alhoewel Dawid kwaad geword het hy nooit bitter geword nie. Hy het gehuil en sy sagte hart het sy gemoed genees. Dis hoekom Hebreërs 12 vers 15 sê, "Pas op dat daar niemand in julle in die genade van God agteraf kom nie, dat daar geen bitterheid opskiet in jou lewe nie." Nee, Efesiërs 4 vers 31 sê, "Laat alle bitterheid, woede, troon, geskree en lastering eerder van jou verwyder word." Bitterheid steel van jou lewe. Maar wanneer jy dit weggee, wanneer jy dit vergeet, dan kom die Here en hy bring genesing. En hy kom bring vrede en hy maak plek vir God se hand om in jou lewe iets te doen. Hoor gou hierso. Bitterheid gaan jou meer vernietig as dit wat aan jou gedoen is. En ek weet jy sê vanmôre, "Sjoe pastoor, jy praat maklik. Jy praat maklik." Maar Dawid leer my dat in sy hartsteerste oomblik het hy gesê, "Here, ek kan nie bitter word nie. Ek kan nie bitter word nie. Ek gaan beter word." En dan, nommer 4, aanvaar hulp. Neem me, myself and I. Ek lees 'n mooi storieetjie, en ek het dit al gelees iewerste, maar hierdie week toe besef ek net, dis hoe die lewe werk. Daar word vertel van 'n jong mannetjie wat eendag wou gaan visvang het op die see. En toe hy so lekker ver in die see is, toe sien hy maar hier kom donker wolke op en daar kom 'n reënbui en toe hy sy oë knip, toe is daar 'n ongelooflike storm en hy het hier 'n klein vissersbootjie wat hy tussen hierdie golwe in beweeg en die water is besig om in die bootjie te beland. En hierdie jong man kyk op na die hemel en hy sê, "Ag Here, red my vanmôre." Hy het dit skaars gebid. Toe kom daar een van hierdie groot olietankers verby en hy gooi 'n tou af en die seentjie man sê, "Nee, dankie. Ek wag vir die Here." Kom aan, jy weet waarvan ek praat. 10 minute daarna, toe kom maar 'n groot vissersboot verby en die tou word uitgegooi en hy sê, "O, baie dankie, maar ek wag nog vir die Here." Weet jy wat met die man gebeur het nie, maar ek weet wat met my en jou gaan gebeur. Kyk net vir 'n oomblik in jou krisis rondom jou, want daar's mense wat jou wil help. Daar's mense wat jou wil help. Daar's mense wat toue uitgooi en sê, "Erika, ek kan sien jy's nie alright nie. Vat die tou dat ek jou kan help, dat ek jou kan nader trek." Ons is nie veronderstel om alleen deur die lewe te gaan. Jy sien, daar was 'n man in hierdie verhaal, Hosea. En hy sê vir Dawid, "Dawid, gaan jy op teen die berg heilend? Maar ek gaan terug Jerusalem toe. Ek gaan kyk of ek nie die chaos kan uitsorteer nie. Gaan jy op? Ek weet jy moet huil. Ek weet jy's hartseer. Ek weet jy het probleme. Dis alright. Gaan jy, maar ek gaan ander dinge vir jou doen." En net soos daar baie mense in ons lewens wat intree en sê, "Weet jy wat, ek sien jy gaan deur 'n moeilike tyd. Ek wil jou help. Ek wil dalk net saam met jou die berg opklim. Of terwyl jy huil, wil ek iets anders vir jou doen." Maar as ons trots en dan sê ons, "Nee, ek is okay." Maar koning Dawid sê, "Weet jy wat? Ek kan vaar al die hulp wat ek kan kry. Ek kan vaar al dit." In die Bybel sê, dat mense saam met hom teen die berg op beweeg. Hulle het sy hande opgehou. Onthou jy vir Moses toe sy arms moeg word? Charles het my eendag 'n storie van Jesus wat ek soveel kere al gehoor het hy net vir my oopgemaak. Onthou jy die man wat deur die dak gesak het? Hy was verlam. Hy het op 'n draagbaar gelê en sy vriende het hom opgetel en in die dak se plate afgehaal en hom voor Jesus gesak. 'n Verlamde man kan dit nie alleen doen nie.
Ons het mense nodig wat ons draagbaar dra. Ons het mense nodig wat ons opvat teen die huis. Ons het mense nodig wat die teels kan afval. O pastoor, ek het net nie die krag nie. Miskien weet ek hoe, maar ek het nie vanmôre die krag nie. En daar's mense wat jou draagbaar wil vat en sê, lê jy net, ek gaan jou opvat. Maar pastoor, ek sal dit self doen. Ek sal regkom. Nee, ek sal regkom. Prediker 4 vers 9 sê, 2 is beter as 1, want as die een val, kan die ander hom ophelp. Maar as jy alleen in hierdie lewe loop en jy val, gaan jy bly lê. Prediker 11 vers 14 sê, waar daar nie raad is nie, met ander woorde waar daar nie hulp is nie, val mense plat. Maar deur baie raad word mense gered. En ek wil vanmôre vir jou vra, kry mense aan jou kant. Kry mense om jou te help. Kry mense om jou arms op te lig. Kry mense om jou draagbaar te dra. Kry mense wat teruggaan na Jerusalem toe om die chaos te gaan uitlos. Doen jy wat jy moet doen, want God het mense op jou pad gestuur. God het mense gestuur. Hier is 'n preek vir 'n ander dag, hoor gou-gou. Moet nooit vooropgestelde idees skryf van wie God gaan gebruik om jou te help nie. Jy gaan teleurgesteld word. Maak jou hart oop en sê, Here, help my. Ek erken ek het pyn, ek klim op na die berg, ek word nie bitter nie en ek aanvaar hulp. Nommer 5, hou net aan vorentoe gaan. Wie het al Finding Nemo gekyk? Ou Dory sê mos, just keep swimming, just keep swimming, just keep swimming. En ek leer iets, ek en jy moet net aanhou beweeg. Die plaasboere het 'n gesegde, 'n koei wat lê, gaan vrek. Jy moet net vorentoe gaan. Pastoor, maar is moeilik. Een tree voor die ander een. Weet jy wat doen Dawid? Hy gaan sit nie in sak en as in sy paleis nie. Hy klim die berg uit. Dit praat van vorentoe gaan. Nee, neem jou kruis op en volg my, sê die Here. Maar pastoor, hierdie kruis is swaar. Ek het nie gesê jy moet hardloop met die kruis nie. Ek sê neem hom op en volg my. Al vat dit 'n treetjie vir treetjie, maar jy kan nie lê nie. Jy kan nie stil sit nie, want al val die regverdige ook hoeveel kere, elke keer sal hy weer opstaan, want dis wat God van jou verwag. Daar's tye in my lewe wat ek wil sit en huil. Kom aan. Daar's tye in my lewe wat ek wil berg toe gaan. Daar's tye wat ek net pleinweg alleen wil wees. Maar daar's tye wat jy die tree voor die ander tree moet sit, sodat jy gaan vooruitkom. Huil, hoor my hart, is net 'n seisoen. Dis nie 'n plek nie. Moenie kamp opslaan nie. Moenie jou tent uithaal nie. Moenie die stoel uithaal nie. Moenie die coolbag nader sleep nie. Huil is net 'n seisoen. Dis nie 'n plek nie. Dis reg om te huil. Jy moet huil, jy moet rou. Maar as jy klaar gehuil het, dan skud jy die as van jou skouers af en jy beweeg vorentoe, want dit is wat God van jou verwag. Dalk net om die draai is die Here besig om 'n wonderwerk vir jou te doen. En ek weet ons kan maklik depressief raak en maklik op 'n hoopie gaan sit. Maar ek het vanmôre goeie nuus. As jy een tree voor die ander een gee, sal God ook na jou toe kom. Prediker 7 vers 8 sê, die einde van 'n saak is altyd beter as wat hy begin het. Die einde van 'n saak is altyd beter as wat hy begin het. Psalm 30 vers 5 sê, joy comes in the morning. En dalk moet jy met toe oë in die donker sukkel vorentoe, maar ek het vanmôre goeie nuus vir jou. Joy comes in the morning. Moenie kamp opslaan op jou hartseer plek nie. Ek leer nie dat Dawid op die Olyfberg kamp opgeslaan het nie. Hy het gaan huil, hy het dit gedoen, hy het dit afgehandel en toe kom hy af. Want hy is die gesalfde van die Here. Die gesalfdes bly nie, huil nie. Ons staan op. En dan Nommer 6, vlug. Dawid het Jerusalem uitgevlug. Hy was bang vir bloedvergieding en hy vlug. Nou toe ek hierdie teks die eerste keer lees, toe dink ek, "Sjoe Dawid, dis nie hoe ek jou ken nie. Ek ken nie Dawid as 'n man wat sy rug draai vir 'n goeie fight nie.
Ek ken Dawid nie as 'n man wat omdraai as die reuse voor hom staan nie. Ek leer nie Dawid ken as 'n man dat toe die leeu en die beer sy skape wou opvreet, dat hy hulle gelos het om dit te doen nie. Hy verskeer hulle. Dit is heeltemal in kontras met Dawid se karakter. Maar die Here praat met my en sê vir my, gaan sê vir my volk, daar is tye in jou lewe wat jy moet beklei, maar daar is tye wat jy moet omdraai en wegvlug. En jy is dalk vanmôre in een van jou grootste krisis van jou lewe en die Here het 'n eenvoudige boodskap, draai om en loop weg. Draai om en loop weg. Draai om, Here, maar ek kan dit doen. Here, ek het die ammunisie. Here, ek het die bewyse. Here, ek het alles wat ek nodig het om hulle aan te vat. En die Here wil vanmôre vir iemand sê, draai net om en loop weg. Dawid beklei nie. Weet jy wie was Dawid? Hy was die koning van Israel. Hy kon al sy weermagte, al sy soldate bymekaar kry en gaan sê, gaan haal vir Absalom, bring vir Absalom, maak almal dood wat teen my is. En Dawid sê nee, ek draai om. 2 Samuel 15 vers 14 sê Dawid vir die volk. Hy sê, maak julle klaar en laat ons vlug. Maak gou om weg te kom. Dawid sê, jy moenie in hierdie situasie wees nie. Kom net weg. Om te vlug is nie om swak te wees nie. Dis nie om swak te wees nie. Dis nie dat jy vol strys is wat sy kop in die sand insteek nie. Partykeer, hoor my hart, partykeer is dit wysheid om te draai en weg te loop. Spreuke 26 vers 4 sê, antwoord 'n dwaas nie na sy sotheid nie, sodat jy self nie soos hy kan word nie. In jou grootste oorlog het jy die handskoene aan en jy is reg vir die geveg en jy sê bring it on. En die Here wil vanmôre u sê draai om. Hierdie is nie jou geveg nie. Ek is in charge. Met wie praat ek vanmôre? Matteus 7 vers 6 sê moenie wat heilig is voor die honde gooi nie. Moenie die parels voor die varke gooi nie. Partykeer moet jy net omdraai. Partykeer wil mense nie die waarheid hoor nie. Partykeer weet hulle is verkeerd, maar hulle is lus vir 'n geveg. Ek lees dit daar in Johannes 8 vanaf vers 59. Jesus is besig om in die tempel, is hy besig om te preek en om te leer. En dan kom hy agter hier in die hoekie is 'n paar mense wat nie hou van wat hy doen nie. En die Bybel sê, hulle het toe klippe opgetel om Jesus te stenig. Hy sê, maar Jesus het stilletjies, sê gou saam met my, stilletjies. Hy sê, maar Jesus het stilletjies uit die tempel uit weggegaan. Jesus het die mag gehad, hy het die krag gehad, hy het die autoriteit gehad om iets aan hierdie mense te doen, maar die Bybel sê nee, hy het sy rug gedraai en stilletjies wegbeweeg. Want hy het die soldate Jesus in Getsemane vang en die oor afgekap word. Toe sê Jesus, wag. Dink jy nie ek kan 'n legioen engele stuur om my te kom help nie? Nee, los dit. En soos 'n skaap sonder 'n vlek het hy saamgegaan om na die slagpale toe te gaan om vir my en jou gesterf. Party gevegte is nie vir jou nie. En daarom moet ek en jy, moet ons bid en sê, Here, leer my wanneer om te praat. Leer my wanneer om stil te bly. Here, leer my wanneer om te veg en leer my wanneer ek moet omdraai en wegstap. En al vergeet jy alles wat ek vanmôre sê, onthou hierdie een storie. Dis nie nodig om te veg nie. Die Here is vir jou. Die Here is vir jou. En as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Ek sluit af. Herstel. As jy vanmôre herken het, as jy die berg geklim het, as jy nie bitter geword het nie, as jy hulp aanvaar het, as jy vorentoe beweeg het en baie keer gevlug het, weet jy wat gebeur? Jy word herstel. Jy word herstel. Dawid was herstel as die koning van Israel. Hy het sy kroon teruggekry. Hy het sy troon teruggekry. 2 Samuel 19 vers 14, net die volgende hoofstuk leer ek, dat die volk het 'n leermag van 1000 manne gestuur. 15 seuns uit die paleis uit,
en 20 slawe. En hulle stuur dit na Dawid toe, en hulle by Dawid kom, toe val hulle voor hulle knieë, jy kan dit gaan lees by die huis, en hulle sê vir Dawid, vergewe ons, dat ons teen jou gedraai het. Vergewe ons, dat ons teen jou gedraai het. En ek dink vir 'n oomblik het Dawid gesê, dankie Here, dat ek nie bitter geword het nie. Here, dankie dat ek nie gebeklei het nie. Dankie dat ek hulp aanvaar het. Dankie dat ek erken het. Dankie dat ek na die Here toe gehardloop het, want toe ek al hierdie dinge doen, het my vyande voor my kom neerbuig. En die boodskap is eenvoudig. As ek en jy ons hartseer reg hanteer, dan herstel God ons in ons plek. Hy sit die kroon op ons kop, hy sit die troon weer onder ons in, en ons kry 'n mantel om te dra. Ek wil iets gou vir jou sê, gewildheid is nie salwing nie. Ek het dit hier geskryf in groot letters. Gewildheid is nie salwing nie. Absalom was gewild geweest, maar hy het nie God se salwing gehad nie. En as God jou aanstel, as die duiwel dit probeer vat, sal God jou weer aanstel. Geen mens, geen situasie, geen omstandigheid kan die roeping wat daar op jou lewe is van jou steel nie, want God het 'n plan met jou lewe. En as jy besig is om te huil, en as jy besig is om hartseer te word, hoor vanmôre, die Here sê, gewildheid is nie salwing nie. Ek gaan dit wat ek aangestel het, gaan ek weer herstel. Hoor wat sê die Bybel, Psalm 147 vers 3. Hy genees die wat gebroken is. Daar's herstel. Joel 2:25 sê, en ek sal jou vergoed vir die jare wat die sprinkaan by jou gevreet het. Jesaja 61 vers 2 sê, om vir jou 'n vreugdeolie te gee in die plek van rou. Die boodskap is eenvoudig, rou in die plek van vreugde. Die Here wil jou herstel, hy wil jou pyn wegvat, hy wil jou verlies wegvat, hy wil jou hoop vir môre gee, want dis wat God doen. Die gesalfdes mag huil, die gesalfdes kan maar huil, maar ons moet reg huil. Kom ons sluit ons oë. Dankie Jesus. Here, hier voor my sit vanmôre baie konings, hier voor my sit vanmôre baie gesalfdes, baie mense met hartseer, baie mense met pyn, emosioneel, fisies, rou, ongeregtigheid. Maar Here, dankie dat ek vanmôre weet hoe om te rou. Dankie dat ek vanmôre weet hoe om te huil, hoe om hartseer te wees. En ek wil bid vanmôre, Here, dat U ons sal help om op 'n plek te kom, om ons pyn voor God te kan erken. Here, help ons om die Olyfberg op te klim, maak nie saak hoe swaar dit is nie. Here, help my om van bitterheid ontslae te word. Help my om die hulp wat rondom is te aanvaar en vorentoe te beweeg en weg te vlug wanneer U dit van my verwag. Maar Here, dankie vanmôre vir herstel. Dankie dat U my lewe gaan herstel. Terwyl almal se oë vir 'n oomblik gesluit is. As jy vanmôre hartseer is, wil jy nie vinnig jou hand opsteek nie. Ek gaan jou nie uitroep nie. As jou hart vanmôre swaar is en jy het hartseer en jou oë is vol trane. Ek het vanmôre gekom vir jou. Ek het vanmôre gekom met 'n eenvoudige, verstaanbare boodskap, eenvoudige evangelie. Die Here wil hê jy moet reghuil, sodat hy jou in ere kan herstel. Here, ek wil vanmôre my hand uitstrek oor hierdie gehoor. Here, het die talle hande gesien vanmôre wat opgelig is om te sê, Here, ek is hartseer vanmôre. Here, ek wil vanmôre bid dat U sal kom en die wonde sal kom verbind. Ek wil bid, Here, dat U sal kom en mense se harte sal kom heel maak. Here, ek wil vanmôre kom bid vir herstel. Want dit is nog steeds Jesus wat wonders doen. Amen en amen.